God praat. Luister jy? Waarom is dit so moeilik vir ons om altyd te hoor van God af? Waarom is dit so moeilik vir ons om God se stem te hoor? Want daar's tye in die lewe wanneer ons mos wil hoor van God af. Ons het besluite om te maak. Ons bid oor die saak en ons vra: Here, gee leiding. Here, wys vir ons wat ons moet doen. Maar dis nie altyd so maklik om te hoor van God af vir ons nie. Ons vind dit soms moeilik om te hoor van God af. Somstyds dan is ons so onseker, is dit nou wat God wil hê ek moet doen of is dit maar net my eie begeertes wat ek nou wil doen? Want soms voel ons so sterk oor 'n sekere saak, ons voel sterk oor wat ons wil doen. Maar ons wil weet wat die Here wil hê ons moet doen. Ons wil hê dat die Here moet ons besluite moet hy direct. En so ons vra van die Here af: Here, praat saam met ons. Wys ons uit. But still, it's such a difficult thing for most of us to hear God speaks. To hear God speaks. But I want to encourage us today that we can hear God speak. We can hear God's voice. We can hear from God. John 10 verse 2 to 4 says, "The one who enters by the gate is the shepherd of the sheep, and the sheep listen to his voice." The sheep listen to his voice. "He calls his own sheep by name and he leads them out. And his sheep follow him and they know his voice." The sheep know his voice. Jesus says here that he is the good shepherd and that we are the sheep and that the sheep can know and recognize his voice. So daai sê vir my dat om van God te hoor, om van die Here te hoor, behoort 'n gewone ding te wees. Dit behoort nie 'n moeilike ding te wees nie. Want ons is sy skape. Hy is ons herder. Die skape ken die herder se stem. Die skape luister na die herder. Maar ons vind dit moeilik. Ek wil 'n paar punte deel wat ons kan help om weer van God te hoor. Wil u hoor van God? Wil u weer hoor van God af? Wil u weer sy stem hoor? Nommer 1. Vra die Here om te praat saam met jou. Vra hom om te praat saam met jou. Daai is mos obvious, né? If you have a decision to make, you sometimes weigh the pros and the cons. But we also want to know, God, what do you say about this? What do you want me to do? What is your will for me in this situation? Maar ek wil sê, moenie die Here vra om te praat as u nie wil luister nie. Don't ask the Lord what his will is if you don't want to hear what he has to say. Soms is ons se mind so opgemaak oor 'n saak. Ons weet wat ons wil doen. En so ons is ook nie in staat om die Here toe te laat om sy wil bekend te maak nie, want ons is so geset op wat ons wil doen. En die Here wil deel met ons, maar hy kan nie, want ons wil nie luister na hom nie. Remind me aan Samuel toe hy klein was, 12 jaar min of meer, en toe die Here begin praat saam met hom, maar Samuel het nog nie die stem van die Here geken nie. Samuel op daardie stadium, hy het baie van die godsdienstige dinge gedoen in die tempel. He did religious things. But he did not yet have a personal relationship with God. So daai sê vir my dat jy kan godsdienstige dinge doen. Maar daar's 'n verskil tussen religious things and religious rituals and the relationship with God. And so a time came in 1 Samuel chapter 3 verse 8 to 9 where the Lord began to call. on Samuel. But because Samuel did not have a personal relationship yet with the Lord, he has not heard the voice of the Lord before. He did not know that it was God calling. And so when he hears the voice, he gets up and he runs to Eli and he says, "Did you call me?" And Eli says, "No, I didn't call you." Second time he hears the voice and he runs to Eli. "Did you call me?" "No, I didn't call you." And then Eli says to the boy, because Eli can now sense that it's God that's calling the boy. It's God calling the boy. And Eli says in verse 8 to 9, "Go lie down. And if he calls you again, say, 'Speak, Lord, your servant is listening.'" Speak, Lord, your servant is listening. Some of you today have decisions to make. You need direction from the Lord. And so, what are we going to pray? What are we going to say? "Speak, Lord, your servant is listening." Speak, Lord, your servant is listening. And so, that's what Samuel does. When God calls the third time, Samuel answers, "Speak, Lord, your servant is listening." Hy vra die Here om te praat en as ons wil hê die Here moet praat saam met ons, dan moet ons hom vra. Praat saam met my, Here. Speak to me, Lord. But be careful. When God speaks, he might tell us something that we don't want to hear. When God speaks, he might speak to us in a way that we don't want to hear. And that's what happened to Samuel. When God started to speak to Samuel, God did not come and speak to Samuel and tell him, "Samuel, as a 12-year-old boy, you will be the most popular boy at school. You will be the most popular boy. You will have the most beautiful girlfriend, and you're going to get married young and to the beautiful girl in the neighborhood. You will be rich and you will have everything you need." God did not speak to Samuel telling him everything he wanted to hear. No. The message that God shared with Samuel was heavy. God started to speak to Samuel about the sin of Eli. God started to share with Samuel, a 12-year-old boy, a message of judgment, a heavy, heavy message concerning the whole nation. God did not share with Samuel nice things. It was a heavy, heavy message. That's why I want to remind you, ask God to speak, but also know that He might say something that you don't want to hear. That you don't want to hear. Want ons is mos alle mense, man. Ons wil hê wat ons wil hê. As die deur nie oop gaan nie, skop ons die deur sommer af. Ons wil hê wat ons wil hê, maar soms wat ons wil hê is nie God se wil vir ons se lewens nie. Maar ons wil mense wees wat lewe volgens God se wil vir ons se lewens. So ons wil weet wat God se wil is vir ons se lewens. So ons vra, "Spreek, Here, u dienskneg luister." And when God speaks, we obey. We obey. And the more God speaks, the more we begin to recognize His voice. Sometimes we say, "Ja, maar ek bid en ek vra die Here om te praat, maar ek hoor niks nie. Ek vra die Here om te praat, maar ek hoor niks nie." Just because we can't hear doesn't mean that God isn't speaking. Is maar net ons moet ons ore begin train om te hoor. Want hulle sê mos listening is a skill. Listening is a skill. And the more we listen attentively, the more we begin to identify God's voice among all the other voices. Soms is ons ore so vol van ander mense se stemme. Ons kan nie die Here se stem hoor nie. Tweedens, if you want God to speak to us and we want to hear God again, number one, we ask Him to speak to us. And number two, when He speaks, we listen to what He says. Ons luister na wat hy sê. Jeremiah 33 verse 3 says, "Call to me and I will answer you." If you have a question, if you need direction, if you need wisdom, ask God. I need to know your will. I need to know your voice. I need to know your ways. He says, when you call on him, he will answer. Because God is a relational God. He loves to have relationship with us. He loves to speak to us. Van die begin af in Genesis. Die Bybel sê in die begin. En alles wat die Here gemaak het, hy het gepraat en dit het gebeur. Hy hou daarvan om te praat. En toe die mens gemaak het, Adam, toe sê hy dat is nie goed vir die mens om alleen te wees nie, want hy's 'n verhouding God. Hy hou daarvan om te praat. En die mees reliableste way vir God om te praat is deur sy woord. Hebrews 4 verse 12 says, "For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the hearts." Dis die woord van die Here. Dis waarom ons kan soms sit, we can sit under the word of God and you will sit there and you'll ask yourself, "How does the preacher know this and that about my life?" They don't know. It's the word of God. It's alive and active. It's sharp. It cuts. En soms sê ons, "Eina." Want die woord van die Here is lewendig. 2 Timothy 3 verse 16 says about the word of God, all scripture, all 66 books of the Bible is inspired by God. In other words, God breathed his breath over this word. It is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. En as God se mense wil ons mense wees wat eet aan hierdie woord. Wat bly in hierdie woord. Wat hierdie woord toelaat om in ons liggame te kom, to change our minds, change our hearts, direct our feet. Ons bly in die woord, want hierdie woord hoor ons van God af. Another way God speaks to us is through his Holy Spirit. Hy kla ons aan. Deel jou getuienis met iemand. Deel jou geld met iemand, bless iemand. Hy lei ons deur sy Gees. Without saying a word, he speaks in our spirit. Hy kla ons aan. En soms kla hy ons net aan rondom 'n sekere situasie, maar die net 'n onrustige gevoel. Die ding, I mustn't do this. I shouldn't do that. En die Heilige Gees kla jou aan. God praat. Die vraag is, luister ons? Luister ons? Isaiah 30:21 says, "Whether you turn to the right or to the left, your ears will hear a voice behind you saying, 'This is the way, walk in it.'" If you listen to the voice of God, you will hear him guide you. You'll hear his words comforting you, encouraging you, giving you peace in a storm. You'll hear him comforting you in difficult times. He'll prompt you to do something. He'll prompt you to share his word with someone. If you ask him to speak to you, he will speak. Maar ons moet luister. Ons moet luister. Ons moet luister. Laastens, as ons wil hê die Here moet praat saam met ons weer. Eerstens, ons moet hom vra om te praat. Tweedens, ons moet luister wanneer hy praat. En derdens, ons moet doen wat hy sê. Ons moet doen wat hy sê. Luke 11:28 says, "Blessed are those who hear the word of God, but also obey his word." Is niks om die woord van die Here te hoor nie, maar ons moet doen wat hy sê. Some of us, the reason why we are not hearing from God anymore, the reason why we can't hear His voice, is because we have not done the last thing He told us to do. Onthou jy nog wat die Here vir jou laaste gesê het om te doen? Het jy dit gedoen? Want dit kan dalk die blokkade veroorsaak. Ons sê, "Here, praat, praat, Here, praat." Maar jy het nog nie gedoen wat hy jou laaste gesê het om te doen nie. Hy het gesê, "Gaan bless daai suster met soveel," maar jy wou dit nie doen nie. Hy het gesê, "Vergewe daai ene wat jou seer gemaak het," maar jy kon dit nie doen nie. Hy het gesê vir jou wat moet jy doen, but you chose not to do it. And that's why you can't hear Him speak. Imagine ons as ouers vandag, you tell your child to do something, they ignore you, they don't do it. And the very next moment they come to you and want to give you a hug. Huh? Maar jy doen nie wat ek sê nie. Jy luister nie na my nie. But you want me to kiss you and hug you and tell you I love you. Sit uself in God se skoene. So the reason why some of us have not heard from God in a while could be that we have not done the last thing God told us to do. Sit 'n bietjie stil en dink. Wat was die laaste ding wat die Here vir my gesê het om te doen? En gaan doen daai dinge. Gaan doen dit. Gaan doen dit. Gaan doen dit. Jesus sê, "Ek is die goeie herder. I am the shepherd, you are the sheep. The sheep know the voice of the shepherd." So how do we hear the voice? Sometimes we need to turn down the volume of the noise of the world shouting at us for our attention. Some of us, we need to stop scrolling, stop clicking, stop giving into what everybody else says and start listening to the voice of God. God is speaking, Hy praat nog steeds. Die vraag is, luister ons? Hy's 'n verhouding God. Hou daarvan om te praat. Maar ons luister nie altyd nie. Ons doen nie altyd wat Hy sê nie. So vandag glo ek die Here wil praat saam met ons. Hy wil ons guide. Hy wil ons vrede gee. Hy wil ons comfort. Hy wil praat saam met ons. Hy wil hê ons moet sy stem elke liewe dag hoor. Maar ons moet luister na wat Hy sê en doen na wat Hy sê. And some of us, all we need to do in this season to hear God, we need to be still. Psalm 46 verse 10 says, "Be still and know that I am God." Be still. Some of you are so busy. You're so busy running from the one thing to the other thing, and you never have time to be still. Still enough to hear God speaks. In 1 Kings chapter 19, when Elijah found himself in a place in his life where he needed to hear from God, he did not know what to do, where to go, where to turn. He was discouraged, his spirit was low, he had no strength to continue on. He needed a word from God to lift him up, to revive his spirit. And the Bible says in 1 Kings 19, the Lord came past him in an earthquake. And the Bible says the Lord was not in the earthquake. And the Bible says a strong wind came past Elijah, and the Lord was not in the wind. And next, a fire came past Elijah, and the Lord was not in the fire. And then next, the Bible says, a gentle whisper came past Elijah, and the Lord was in the whisper. Die rede waarom ons nie die Here kan hoor nie, is want die Here gaan nie kom in daai dramatiese manier nie. Die Here kom in a whisper. Sometimes we go to church because we want to hear from God, but we can't hear. Even through all the wonderful worship and even through all going to the altar, we can't hear God still. Because sometimes God is not in those dramatic things. He's in a whisper. En van ons se lewens is te besig. Daar's te veel geraas. Turn the volume down so that you can hear the whisper of the voice of God. Waar hy vir jou sê, gaan links, gaan regs. Gaan hierdie kant toe, gaan daardie kant toe. Doen die, doen daai. Daai whisper wat jou wakker maak in die middel van die nag. En hy gee jou leiding. Hy gee jou vrede. Hy comfort jou. Die Here praat nog. Die vraag is, luister ons? Hy fluister. Kan jy sy fluistering hoor? In vandag se besige wêreld, se besige lewe. Die Here hou daarvan om te praat saam met ons. Hy hou daarvan dat ons sy stem daagliks hoor. Ons moet 'n bietjie kyk wat is die goede wat ons so besig hou. Wat is die stemme wat so in ons ore is? En die volume 'n bietjie laer plaas, dat ons net weer kan hoor van God af. Vra die Here om te praat saam met jou. Luister na wat hy sê en doen wat hy sê. En die Here sal jou seën. Amen.